Nampo 2025. En kyk waar is ek. Check hierso. Ja, julle ken al daai tannie, nê. En kyk waarmee wie's daarso besig. Ek hoor gou by Willie, hoekom moet jy hierso by Jones Masjiene uitkom? Wat gaan hy hierdie jaar vir jou? Hier's 'n paar cool goeters hierso. Willie, lyk dit? Andrei right reg, nee, dit loop mooi. Ek is baie bly om dit te hoor. Hoekom kom draai ek hierdie jaar by jou? Hoekom nie? Jesus, ou maatjie, dit sal mos nie Nampo wees as jy nie by ons gedraai het nie. Definitief waar, nee. Die sirkus is hierso. Nee, kyk. Nou het ek nog hierdie sign aangesit nê. Wel, maar Ek dink maar hy's darm daarso. Nee, ek dink die lede is net besig om hom te grease. Andries, druk vir ons start gou daarso. Kyk net laat die kabouter afgeklim is. Daar's hy. Ja, hy's onder. Daar kom hy hoek aan met die greasepomp, Daar nee. sien jy, ek jok nie, want hy het gemaak. Ii! Ii! Andries gaan hom start en dan begin die dinge. Dan begin Nampo amptelik. Uiteindelik, nee. Ek voel heel geëerd dat ek hier so is vir die gebeurtenis, nê. Nee. Andrei, ek het nou 'n groot taak aan Andries Oh, gelos. sy, kan jy dit Well done, glo, nee? Andries. Daar's sy. Daar's sy. Jones Mens sal masjiene. sweer ons het dit beplan voor die tyd, nê. Nee. Ja, nee, toe maar. Ons laat altyd alles so maklik lyk, né? Luister, jy wys my gou vinnig wat het julle alles hierso. Andrei, staatmaker pilmasjientjie. Ek dink meer mense kort regtig pilmasjiene. Ons het hom hierdie jaar invoerbeltjie agter. Ek's nie hierdie jaar hier om my dood te werk nie. So die personeel gaan agtervoer, ingooi, deurbring, pilmasjien, ag uitmenger uit, pilmasjien toe, beltvervoerdertjie in die koeler en van die koeler af gaan ons dit sommer net hier in sakke sit. So pilaanleggie. 'n Ander ding wat ek sien begin nodig raak is, Andre, ek sien hulle begin nou hierdie goed invoer van oorsee af. Wat se goed is dit? Man, hierdie dit was 'n vreeslike duur produk. Yes, ja. Maar nou begin die prys afkom. O, dan bring hulle die goed op bote hier. Hulle bring die goed op bote in om ons ouens te boor hierdie kant. Ja, want ek dog daai goed is veronderstel om van die grond af te kom, jy weet. Andre, hulle sien ons sukkel met nat lande en nou kom hulle met ander tricks met ons. So, nuwe plan. Right. Ons gaan die mielies vat. Ons gaan die mielies gooi. Ons gaan mielies maal in 'n silootjie in. Silootjie high and low levels. En dan kan ons mielies, gemaalde mielies, lekker of enige ding doen sodat jou diere kan reg wees, dat jy hulle kan verkoop, want ek dink dis maar die enigste manier dan om geldjie nog te maak. So Voeg dan nou self die waarde tot jou produk by as wat jy hom in 'n sak by die koöperasie gaan koop. Ja. Ah, trust my, ons gaan hierdie ding vasdraai en hier is hy as hy in die sak gaan ingooi. Rocky, ou Rocky, draai hierdie pyp laat hy bietjie ingaan daarso, maar Andre, die idee is dan om jou eie mielies te maal en jou eie voer te maak. En dan sien ek is julle besig om lemoene te plant hierso, né? Nee. Die lemoene is eintlik laat die mense nie hulle oë uitsteek op die drade nie. O, dit is al Veiligheid eerste. Wag, kom eers hierso. Ek wat nou 'n ou gesoute melenaar is. Nee. Ja. Noem dit nou maar van hamermele. Deel van my sommetjie wat ek altyd gemaak het is, okay, right, ek blaas 20% in die lug op. En tot my verrassing het daai man in Natal vir my vertel. Rikus Botha. Ja, maar Ah. 'n Jones masjiene hamermeel doen nie dit nie. Andre, hy kan nie stof maak nie, want as my personeel hom mooi geseël het. So ons gaan dit gou kyk. Maar die idee is produk kom deur die maalkamer, dan gaan dit op en ons gooi hom daar uit. So die skroef dien dan as 'n, kom ons noem dit 'n seël. So die produk sit binne in hom en dit kan nie wind saam uitblaas nie. So ons het nou die deksel oopgemaak net dat ons die seelsing goed kan, ag, die bin level indicators kan kyk en dan gaan ons hom gou opstart. Ag, ons kan seker maar bietjie toetsing kyk. Rocky, jy moet hom nog draai, skat. Daai pyp moet diep ingaan. Nee, jy draai die pyp, dan gaan hy self boontoe, skat. Kry nog 'n lid om te help. Andre, so dit is die malery. Dan 'n hamermeelietjie. Kom ons haal hierdie van die stelletjie af. Dan het ons 'n Mengertjie. Enkel aspaan mengertjie. Ons mengertjies is so klein bietjie anders. Ons sit byvoorbeeld finale aandrywing met ketting. Ons radkas en motor is onder hom en ons gebruik 'n styftrekker op die ketting. En ja, dan het ons ons ou staatmaker, ons heel kleinste hamermeelietjie. Hierdie ouetjie gaan vir jou. Ag, hoor hoe saggies loop hy. Yesterday. Ja. Huh? Andries, Sit hom gou weer af. Andries, bring gou 'n sak. Laat ons gou kyk of hierdie ouetjie en 'n side cutter, dan sny ons daai sak En dan mielies oop. stel jy hom nou net hier Ja, vir hier stel jy nie jou kapasiteit. Weet jy wat? Ek is so stout en dink ons kan dit sommer gou doen. Dit Kom sal ons, cool wees. Rocky, ou Rocky. Draai daai pyp na die menger toe. Ja, asseblief. Kabouter, bring vir my gou 'n side cutter. Kyk julle net, wys hoe vinnig organized Willie nou hier. Hy het nou besluit, nou gaan hy gaan nou mielies daar. Andrei wou deurdruk. maal, so ons kry 'n sak en ons gaan daar gooi, maar terwyl my lede dit reg kry. Andrei, hier's nou 'n staatmaker. Ons diesel pilmasjien. Die ouetjie het 40 kW, 40 kW, nee, 40 kVA generator. So die generator trek dan nou vir ons al die ander masjiene. Hy trek die invoer en alles. So kom ons kyk hoe vinnig staar die ouetjie, man. O oh. Okay. Hierdie is Kiriloskar se enjintjie. Andrei, wat lekker is, hy het 'n Bosch fuel system en as jy hom kyk so sonder die naam, dan lyk dit net soos die ou Deutz engines. Die ouens wat in die army is, sal hom sien. So wat Hulle ons sal hom onthou. Hulle sal hom onthou en jy het self gesien, ek moes hom nou net pomp, net om seker te maak. Ja. Oeps. En nou het ons op hierdie ou generator. Generator maak dan vir ons krag vir al hierdie klein beltjies wat ons hierso het. So jy het letterlik 'n self-contained power unit hier wat letterlik alles doen. Ja, en wat lekker is, ons maak 63 ampere, want 40 kVA is 63 ampere. En dit is genoeg om meer as 'n huis te hardloop. So wat ons hierso Hoe doen, het jy by daai som uitgekom? 60 en 3. 63. Jy gaan eendag gaan jy my leer hoe jy daai ding gekonvert het. Andrei, dat ons hierso vir koelertjie wat pilletjies afkoel. Hier het ons 'n timertjie Maar in. die prop, Die prop is as pilletjies verstop daaronder. maar dan Onthou? weet jy, ja. Ja, maar onthou wat gebeur is, jy gooi mos nou van ander kant af warm pilletjies in. En jou personeel luister nie. Ja. Dan gooi hulle hom vol warm pille hierso en dan steek hy vas. En die ding is, jy gaan nie hier met jou hand kan ingrou nie. Presies. So as deel dan van die koeler wat outomaties uitsak, sit ons dan vir hom daai prop op. Steek hom met 'n stok en dan gaan jy. Steek hom met 'n stok met die ou se hand. Hy kan nie seer kry nie, veilig, right reg. Hierso sien jy die plak. Is nie om jou selfoon te charge nie. Nie vir 'n selfoon nie. Nie vir 'n selfoon. Hierdie is die skaaltjie. So wanneer hy daar begin loop, dan hang die ou die sak hierso, maak pilletjies vol en skuif die sak in skaal en whatever, gaan te kere. Maar hierdie is 'n plant wat ek kan nou kan skuif net waar ek hom dan nou wil hê, waar my diere dan nou of kos nodig het of wat ook al die geval. Dit is, soos ek sê, 'n self-contained unit met skaal, met al die goed, easy peasy. Ja, as jy 'n lekker lang waai het, sit jy hom op 'n wa, maar ek dink hy moet maar op 'n plek staan soos 'n Karoo plaas, plaas in die Kalahari of in Johannesburg waar hulle een van die dae nie meer krag gaan hê nie. So Andries, hier's 'n ander speelding. Man, ons het lekker views gehad op hom. Andries, gooi gou vir ons van die mielies daar by die hamermeel in agter, asseblief. En sommer hier by die klein hamermeelietjie ook. Andre, hierdie is die bone crusher mill. Ek het die ding jare terug gebou. Man, Ek dink een van die kinders was al gebore nie. Daar was 'n beenmeelfabriek in Bosmansburg. Ja. En hulle het daar bene gemaal. Ek het vir hulle 'n soortgelyke masjien gebou, die binnekant en dit. Nou obvious, ek sê soortgelyk, want daar het nou nie gestaan Jones Masjiene Koster Suid-Afrika en so mooi nie. Daai tyd het ons nog nie laser gehad nie. En So nog voor jy die tweede beste masjiene in die voor land ek die gebou. tweede beste masjiene in die land gebou het, toe het ek vir hulle die konsep, het hulle die onverwerkte bene gebreek. Hierdie groot femur, femur en tibia en daai lot, as ek reg is met die woorde, groot en nog bene en bene vir beeste. Gooi hulle in, maal hulle, dit wat uitkom gaan aan kookpotte toe. Andre, ons maak, as jy 'n klomp bene in 'n 500 kg sak gooi, in 'n tafsak. Man, ons maal 6 tafsakke, of 6 tafsakke bene en dan maak ons een been, een sak vol met bene. So dit maak jou vervoer en goeders baie minder. Ek dink ons kan die ouetjie seker opstart. Want ek het nie eens geweet nie, is dis vir hulle kopseer, is die vervoer rondom die goed Die nie. vervoer rondom die goed om dit te gaan verwerk. Ja, want ek meen, daai ding sit mos nou, jy kan actually daaraan dink as jy mos nou dink jy moet 'n klomp bene op mekaar pak en in 'n wa gooi. Dis die spasie tussen hulle. Slag bietjie 100 beeste. Is dit baie? Dis Ek weet nie. Maar slag bietjie 100 beeste en kyk hoeveel voete en arms en bene kom daar uit. 400 voete, 400 bene. Gaan jy besig hou. En dan het ons maar weer van die solar goedjies. Ons doen dit ook maar. Maar dit is Net wat jy vir ouens kan sê, luister hierso, ek het ten minste ervaring om jou te help met die ding. Ons het ervaring hierdie goeters en A&A, Andreas hulle doen vir my hierdie goeters. Dan weet ek is reg en ek het nie probleme nie. Jy sien, dis wat jy soek. Nou Nee. okay, is ons reg? Kan ons opstart? Nou, kom ons kyk gou-gou hierso. Ja. Kom ons Maar die het klein hulle nou vir ons- hamermeelietjie. Ah, kyk wat's hierso. Kankerroos. O, dis As ons nice. 'n sif gebring het, kan ons dit uitsif. Yes. Right, so hy werk so. Daar maal ons. Daar loop hy. Right, hamermeelietjie loop. Nou gaan ons die, as ek nou net bietjie losmaak, dan trek ons hom op. Nou moet ons kyk. 4 kW, 8 ampere. Yes. Oh ja. Ja, maar jy's uit mielies uit Ek is voordat jy uit mielies voor die hamermeel nog vrag vat. Right, dis nou Okay, so kort en die lank is dat daai werk. Daai werk. Andries, is hy vol hier onder? Alright, nou Dink jy jy gaan het ons genoeg mielies saamgebring? Ek dink jy het Ek het te min. nog 'n sak, maar Jesus, die goed toe ek het gekoop het, was dit 'n klomp geld. So. Nou, Maar ek dink teenoor nou. sy prys gaan afgaan. Andre, ek dink as ek hom op auto sit en ek druk auto start, dan behoort die skroef te start. Hamermeel van ster af delta toe te Kyk, gaan. kom ons kyk. O, en kyk hierdie seksie hierso. 'n Limit switch. Want as iemand hierso oopmaak terwyl die ding loop of voor ons hom start, dan maak jy hondekos. Dis waar. Dis Nee. waar. Right. So Maar kom okay, ons sit gooi. hom op auto start. Laat ek sien hierso. Andries, het jy spannertjies, skat? Ek sien hulle het die breakertjie binne afgesit, maar dis nie 'n probleem nie. Ons kan hom gou aansit. Ten minste weet jy waar so is die waar is hy af? Of hy's af op 'n ander plek. Of hy's daar af. Ja, daai Ja. gaan 'n probleem wees, nee, as hy daar af is. Ek het die sleutel. Wag, ek wil gou die sleutel kry daarso. Oula. So, okay, daar gaan Willie. Nee. As julle gewonder het of Willie nog kan hardloop, blykbaar. Waar is die klein sleuteltjie van die Poeps het Nee, hier is die slot. Hier is nou nie meer 'n sleutel aan die slot nie, skat. So wag, hy sal nou in die slot wees. En hier is die pret van live video's, nee. Andre, daar is ten minste word ek nie hierdie keer toegesluit met 'n live video nie. Dit help. Daai ene wat ons gedoen het toe Andries by die pilmasjien staan en ek die klank op het. Ja, interessante tye, nee. Interessante tye. Right. So, nou weet ons ten minste. Ons het daarom 'n verdeelbord. Jy moenie hier kyk nie, joe. O, mag Nee. ek nie daar kyk nie? Nee. Hy lyk vir my hom op standaard. Ja, daar's breakers en die goeters in. Dis waar. Andries, die spannertjie van die panel. Skat. Baie skrip. Het jy 'n skerping tangetjie? Ah, So, bring hy rooi toolbox. Maar dis hoe dit gaan op Nampo, nê. Nee. Daar is die breaker af van die boks en ons wil die boks aansit. Maar gee kans, gee kans. Jy sien, Ja, ek soek 'n paneltjie. Gee my dit, gee my dit. Wat ons kan kyk, nog ons werk? kyk wat gaan. Ek kry nou nie 'n tool van my keuse nie. En jy weet, dis ironies, jy's langs hoof, nê. Nee. Hulle gaan nou nie 'n paneltjie hê nie. Oh well. Nee, ek weet hy het gehad. Hy is seker maar weg. Ek dink is daai ander man, Andrei. Dit sal net wees. Dis gewoonlik die ander man wat dit vat. Dis daai ander man se skuld altyd ook. Ja. Ah. Moet asseblief dit nie doen soos ek nie. Hierdie is nie die regte manier nie. Gebruik 'n paneltjie. Ah, sien jy? Andrei, kyk hoe mooi word ons paneltjies Ah. gedoen. Ons het 'n breakertjie. En Daar ek is die sien overload. Ek sien alles is Schneider. Schneider Electrical. Hoekom dan seker die tweede beste? Kyk, elke ding word genommer. So as jy nou kyk, as hier fout op hierdie panel is. Ag dankie, die ouens het my bederf, hulle het nie die tekening ingesit nie. So daar moenie nou 'n fout wees nie. Hy moet nou net hardloop. Dis nou al wat moet gebeur, nê. Nee. So as ons auto start, start hamermeel, as hamermeel ster na delta, dan gaan hy die skroef start. En as hy Die gevat het, skroefie op die intake het gestart. Right. Kyk hoe vat hy die mielies weg daarso. Waar is ons nie? Andries, gooi jy vir ons in daar. Jy sal hom nou hoor hier begin maal. Wow! Andries, Dis nie ons druk eerder auto stop. Andries, wat sien jy met daai klomp rook wat daar uitkom? Ek dink hulle moet net afstron daar sit. Ja. Ah ja, is van my personeel wat my teleurgestel het. Weet jy, ek het soveel vertroue in hulle. Ek dink ek kan Maar die punt is, Het daai gaan is nie normaal nie. So kom hier na Kyk gou toe. afstront, laat ons gou daar Kom hier na insit, toe en asseblief. kom kyk hoe is hy actually dig geseël. Kom kyk nê? as hy dig geseël is. Andre, dan vat ons hom van hier af, maal hom stofloos tot daar en dit. En dan wil ek jou die ander ding sê, kom hierso hierdie jaar soos elke jaar. Ons het die ketting bietjie laer gemaak, want die jonger laities begin ook nou al masjiene koop. So oor 100 000. Dan kom lui jy die klok. So Uitstekend. elke keer as jy hom hoor, dan pocket ons 100 000. Dan weet ons. Daar's hy. Uitstekend. Andrei, Willie, dankie, is altyd pret om jou hier te I hê. love it. Right, reg. Right, reg. Nee. Ons is hier by Willie Jones, Nampo 2025. Is nie dieselfde as jy nie hier was nie. Maak seker dat jy hier by hom uitkom. Dis nie so moeilik nie. Daar waar daai Jones bord draai, né? Nee, sien jy daar bo? Daai ene. Loop net agter hom, man. Dis hier van Farm Spice af. Nampo 2025. Tot volgende keer. Groete.